Dit is Psalm 148. Halleluja. Loof die Heere uit die hemel, loof hom in die hoogtes. Loof hom al sy engele, loof hom al sy hemelse magte. Loof hom son en maan, loof hom al die helder sterre. Loof hom hoogste hemele en die water wat bo die hemelkoepel is. Laat hulle die naam van die Heere loof, want op sy bevel is hulle geskapen. Hy het hulle gevestig vir altyd en ewig. Hy het 'n vaste orde bepaal wat nie verby gaan nie. Loof die Heere vanaf die aarde, seemonsters en al die diep waters, vuur en haal, sneeuw en nevels, stormwind wat sy bevel uitvoer, berge en al die heuwels, bome wat vrugte dra en al die seders, wilde diere en al die vee, diere wat kruip en voels wat vlieg, konings van die aarde en al die volke, aanvoerders en al die regeerders van die aarde, jong mans en ook meisies, ou mense saam met jong mense, hulle moet die naam van die Heere loof, want sy naam alleen is hoog verhewe, sy luisterrykheid strek oor aarde en hemel. Hy het sy volk sterk gemaak, 'n rede tot lof vir al sy troue volgelinge, die Israeliete, die volk wat na aan hom is. Halleluja. Dit is die woord van die Heere. Lieve vriende, daar is 'n verskil tussen dank en lof. Daar is 'n verskil tussen om die Heere te dank en om die Heere te loof. In ons dankgebede en ons dankliedere sê ons vir die Heere dankie vir alles wat die Heere vir ons doen. Maar in ons lof, in ons lofliedere, loof ons die Heere omdat ons in verwondering staan oor wie God is. Dink aan Job, wat nadat hy alles verloor het gesê het, sonder iets het ek in die wêreld ingekom en sonder iets gaan ek daar uit. Die Heere het gegee en die Heere het geneem. Prys die naam van die Heere. Om God te loof en te prys is iets wat ons doen in goeie en in slegte tye, omdat God 'n God vir ons is in goeie en in slegte tye. Die ou Israeliete het spesifiek ook die naam van die Heere geloof, want die naam van die Heere het verwys na die teenwoordigheid en die krag van die Heere, die nabyheid van die Heere by ons in goeie tye en in slegte tye. En dis juist wat die psalms ook so wonderlik maak, die feit dat hulle God nie net loof en prys in goeie tye wanneer dinge goed gaan nie, maar in alle omstandighede, al die verskillende emosies waardeur hulle gaan, in alles prys hulle die Heere, in hulle liefde en hulle haat, in hulle geloof en hulle ongeloof, in hulle dankbaarheid maar ook hulle frustrasie, in hulle blydskap, maar ook hulle hartseer, in hulle vrede, maar ook in hulle angs, in alles, loof en prys hulle die Heere, omdat God 'n God vir ons is, in al daardie emosies, in al daardie omstandighede. As ons terugdink aan die jaar wat verby is, dan sal ons ook 'n wye verskeidenheid van emosies kan oproep. En alhoewel daar miskien baie dinge is waarvoor ons vir die Heere sal wil dankie sê vir die jaar wat verby is, is ek seker daar is ook dinge waarvoor ons nie noodwendig vir die Heere sal wil dankie sê nie, wat nie positiewe gevoelens of herinneringe is nie. En tog kan ons die Heere loof. Toch kan ons die Heere se naam prys
omdat God ook in hierdie jaar, in die goeie tye, maar vooral ook in die slechte tye, vir ons een God was. Dat God Immanuel was. God bij ons. Nou, soos die ander skeppingspsalms in die Bijbel, is hierdie psalm waarschijnlijk geskryf in die tijd waarin Israel in ballingskap was in Babylonie of net daarna. Nou, in Babel is Israel geconfronteer met een klomp verschillende skeppingsverhale en een reeks ander gode wat mense aanbid het. In die ou nabije ooste is elemente in die skepping aanbid, soos die son, die maan en die sterre. Dis alles aanbid as gode. Ook in die Kanaanitiese wereld waar landbou sentraal was, was daar een God vir elke seisoen, vir elke geleentheid van die landbouwjaar, was daar een God. El was die skepper van die wereld, Baal was die vrugbaarheidsgod, Moot was die God van die dood, en Jam die God van die see. Nou, dis makkelijk vir ons vandag, moderne mense, om te dink, ja, die mense van daai tyd, hulle was daar maar bygelowig gewees. Hoekom het hulle al hierdie verskillende gode aanbid? Hoekom het hulle al hierdie gode so geloof en geprys? Maar ons moet ons self ook afvra, watter gode loof en prys ons vandag? Met ons woorde, maar ook met ons dade. Aanbid ons nie dalk vir Mammon nie, die God van geld. Ons sê immers, money makes the world go round. En ons sê dit nie as 'n grap nie, ons bedoel dit as ons dit sê. Dit is nie noodwendig dat ons geld wil aanbid nie, dit is nie noodwendig dat ons geld gierig is nie, maar ons glo in die krag van geld. Somtyds meer as wat ons glo in die krag van liefde, die krag van genade, die krag van hoop. Ons sê ook money talks. En ons bedoel dit so half cynies gelate. Ja, ek sou ook graag in dit wou glo. Ek sou ook graag dit wou dink is 'n goeie idee, is 'n mooi gedagte, maar op die ou end money talks. Interessant dat vers 5 sê dat God skep deur sy bevel. Dit herinner ons aan die skepingsverhaal in Genesis 1, waar God skep deur te praat. Dat God uit niks uit skep deur te praat, deur sy woord. Dinge wat nie bestaan nie tot stand bring, deur sy bevel. Maar hoe dikwels glo ons in die skepende krag van geld? In die vermoë van geld om te praat, eerder as in die vermoë van God om deur sy woord uit niks uit te kan skep. Hoe dikwels luister ons eerder na dit wat die rand en die dollar sê, as om te wag op die woord van die Here? Of aanbid ons dalk vir tyd? Ons sê mos ook, tyd is geld. Hoe dikwels, wanneer ons nie kans sien om iets te doen nie, dan is die rede wat ons gee, die verskoning wat ons aanvoer, ek het nie tyd nie. Of, dit gaan te lank vat, of, dis net nie nou een geleë tyd daarvoor nie. Asof tyd oor ons lewens regeer, asof tyd ons God is, asof tyd nie in ons diens staan nie, maar ons in diens van tyd staan. Asof God ons geskep het vir tyd, eerder as dat God tyd geskep het vir ons. Dis hoekom ou Israel ook die Sabbat gevier het, om hulle te herinner dat God gee vir hulle tyd om te kan leef. Dis waar die Sabbat hulle elke week herinner het, God gee vir ons tyd om te leef. Ons staan nie in tydse diens nie. Ironies genoeg het mense toe later van die Sabbat weer 'n afgod begin maak, sodat Jesus hulle moes herinner in Markus 2, dat
Die mens staan nie in diens van die Sabbat nie, maar die Sabbat staan in diens van die mens. Een ander God van ons tyd is erkenning of instemming. Nie net leiers en regerings nie, maar ook kerke, ook skole, ook maatskappye en ander instansies val vir die versoeking van hierdie afgod. Ons sê vir onsself heeltyd, maar wat gaan die mense daarvan sê? Wat gaan die mense van ons dink? Ons sal self so ver gaan om te sê, perception is reality. Met ander woorde, wat mense van jou dink, maak nie saak of het reg of verkeerd is nie, maak nie saak of het waar of vals, akkuraat of 'n wanpersepsie is nie, persepsie is die werklikheid. Integriteit maak nie meer so baie saak nie. Wat die ware meriete van 'n saak is, dit tel nie meer nie. Inhoud is nie meer belangrik nie. Al wat belangrik is, is die beeld na buite. Al wat tel, is mense se indrukke. Al wat saak maak, is wat mense van jou dink. En dan klop ons onsself op die skouer, selfs skole, selfs kerke, ander instansies, ons klop onsself op die skouer, as mense mooi dinge van ons dink. As mense mooi dinge van ons sê, dan dink ons, sjoe, nou vaar ons goed. Maar dit sê nog niks. Dit sê nog niks oor ons karakter, of oor ons integriteit, of oor die meriete van ons saak nie. Al wat ek sê is dat mense van ons hou. Dat mense ons dalk selfs vlei. Ons vergeet dat ons nie op hierdie aarde is om deur mense geloof te word nie, maar dat ons op hierdie aarde is om God te loof. En daarom sê vers 11, konings van die aarde en al die volke, aanvoerders en al die regeerders van die aarde, hulle moet die naam van die Here loof, want sy naam alleen is hoog verhewe. Nog 'n afgod wat hiermee saamhang is effektiwiteit. As iets werk, as iets produktief is, as iets resultate lewer, dan glo ons daarin, dan loof en dan prys ons dit. Ons vra nie vra oor waarvoor dit werk nie, solank dit werk. Ons vra nie eers vra oor wat dit produseer nie, solank dit produseer. Ons vra nie vra oor wat dit verkoop nie, solank dit verkoop. Ons gee nie om oor die gehalte wat dit lewer nie, solank dit aflewer, vinnig en baie. En dit alles hang weer saam met tyd en geld. En so vind ons hierdie onheilige verhouding tussen geld, tyd, persepsie en effektiwiteit. Die inhoud van dinge maak nie meer so baie saak nie. Wat dit doen aan mense en wat dit doen aan die skepping, maak nie meer so baie saak nie. Al wat tel is hierdie vier vrae. Werk dit? Hou mense daarvan? Kan ons vinnig baie daarvan maak? En maak dit geld? Teenoor die gode van persepsie en effektiwiteit, lees ons in die Bybel en weer hier in Psalm 148 van God wat 'n volk kies, maar is 'n oneffektiewe keuse. Dis 'n dom keuse, 'n keuse teen die persepsies van die tyd in. As God vir hom 'n volk wou kies wat mense sal beïndruk, wat regtig iets sal kan doen in die wêreld, wat mense na sal kyk, dan moes God vir Egipte gekies het of dalk vir Babilonië. Dit was groot volke, dit was magtige volke, dit was indrukwekkende volke. Maar God kies hierdie klein, onbelangrike volkie tussen hierdie groot volke, Israel. Hierdie swak,
patetiese volkie. God kom openbaar sy skepingskrag in hierdie klein, nietige volkie, wat niemand beïndruk nie, wat niemand eers enige aandag aan gee nie. God se werk, dit wat God skep, dit wat God verrig in hierdie wêreld, word nie openbaar deur die groot en die indrukwekkende dinge nie, deur die weerligstrale en die aardbewings, die storms en die vuur nie, deur die dinge wat mense beïndruk en bang maak nie. Nee, God se skepingskrag in hierdie wêreld word openbaar blykbaar deur swak, nietige mense, selfs deur 'n babetjie in 'n krib. Daarin openbaar God sy skepingskrag, dit wat God doen in hierdie wêreld. Miskien kan dit ons help om met ander oë te kyk na ook ons jaar wat verby is. Om nie te kyk met oë wat net rand en sent raak sien nie. Om nie te kyk met oë wat tyd hou in minute en sekondes nie. Om nie te kyk met oë wat net die uiterlike raak sien, net mense se persepsie nie. Om nie vas te kyk in die resultate en die produksie nie, maar om te kyk met oë wat die Skepper raak sien. Die Skepper wat skepingsdade verrig in klein en in nietige mense, in gewone mense sy goedheid en sy krag kom openbaar. Die psalm begin en eindig met die woord Halleluja. Mag ons ons jaar afsluit en mag ons ook die nuwe jaar begin met hierdie woord Halleluja. Alle lof en eer kom toe aan God, wat ons God is van begin tot einde, in goeie tye en in slegte tye. En mag ons opnuut besef dat die ander magte en kragte in hierdie wêreld, die magte en die kragte wat ons so maklik beïndruk, die magte en die kragte wat ons so maklik benoud en beangs en bekommerd maak, mag ons besef dat dit maar net magte en kragte in die skepping is, dat hulle ondergeskik is aan die Skepper. Mag ons hulle nie meer verhef tot afgode nie, en mag ons onthou dat die Skepper van die hemel en die aarde elke dag by ons teenwoordig is. Amen.